Welkom by ons video oor die gebruik van lig om jou foto's te verbeter. Beligting is 'n belangrike element wat die stemming en kwaliteit van 'n beeld dramaties beïnvloed. Om verskillende ligopsies te verstaan, kan jou help om jou verlangde fotografiese effekte te bereik. Natuurlik lig, wat van die son afkom, is ideaal vir die skep van sagte, warm kleure gedurende die goue uur. Dit kan ook dramatiese skadu wees teen die middaguur veroorsaak, wat 'n reeks kreatiewe moontlikhede bied vir fotograwe. Kunsmatige lig sluit in ateljeeligte, LED-panele en flitseenhede, wat volle beheer oor intensiteit en rigting bied. Dit stel fotograwe in staat om ligtoestande te manipuleer om by hul kreatiewe visie te pas en konsekwente resultate te behaal. Deurlopende beligting is veral nuttig vir portretfotografie, aangesien dit 'n bestendige ligbron bied. Dit stel fotograwe in staat om die effekte intyds te sien en aanpassings te maak soos nodig vir die perfekte geskied. Flitsligaanbiedinge, 'n uitbarsting van helder lig, perfek om beweging te vries of om tonele in lae lig te verlig. Dit is 'n veelsidige instrument wat gebruik kan word om verskeie fotografiese situasies te verbeter, van aksiefoto's tot nagfotografie. Reflektors en diffusers is noodsaaklike gereedskap vir die manipulering van beide natuurlike en kunsmatige lig. Hulle help om harde skaduwees te versag of hoogtepunte by te voeg, wat fotograwe in staat stel om meer gebalanseerde en visueel aantreklike beelde te skep. Agterbeligting en sybeligting is tegnieke wat diepte en dimensie aan foto's gee. Hierdie metodes beklemtoon tekstuur of skep 'n silhouet-effek, bied kreatiewe maniere om die visuele impak van 'n beeld te verbeter. Ten slotte bied verskillende beligtingsopsies fotograwe kreatiewe beheer oor hul beelde. Deur hierdie keuses te bemeester, kan meer ekspressiewe en visueel aantreklike foto's geneem word, wat jou vermoë verbeter om pragtige beelde vas te lê.